te sê. As ons reg met ons liedjie. Dis net Jesus binne my wat my so bly maak. Kom ons staan 'n bietjie broers en susters. En weet jy wat? Kom ons strek 'n bietjie man. Kom ons kry 'n balans reg. Ja, 'n bietjie op die een voet so. Kom ons bietjie werk aan ons balans. Daar's hy. Kom ons oefen 'n bietjie. Kom terwyl ons Baie dankie, is 'n nuwe enetjie saamgebring. Miskien ken jy hom. Kom ons geniet hom. Kom ons sing hom lekker saam.
so mooi. Sit gerus broers en susters, baie dankie. Baie baie welkom almal vanmôre hierso. Ook aan mense wat daar van ver af kyk en van ver af inskakel, hartlik welkom aan julle almal ook. Broers en susters, ons verwelkom vanmôre vir Eddie Randall. Hy was in die hospitaal vir maande. Hy het nog nie sy stem terug nie, maar hier is die man vanmôre om sy teenwoordigheid die Here te kom loof en sê dankie Here dat jy met my siekbed, ernstige siekbed opgetel het. Ons is so dankbaar saam met Renet ook. Lekker hande klap vir Eddie Randall wat vanmôre hier kan wees. Daar is hy, baie welkom. Ons het 'n besoeker vanmôre hierso wat kom aansluit by ons kerk is Maggie. Maggie, kan jy so 'n bietjie vir ons waai? Waar sit jy? Doers het Maggie, daar is hy. Baie welkom Maggie, daar is hy. Hy het ingetrek hier in Rustenburg in en ek sal nog die ander mense later verwelkom en so. Dan het ons 'n nuweling ook in die gemeente ryker geword en dis daar by die Roodmans. Dis ou seentjie daar by Michelle gebore. Corrie Roodman, baie geluk ouma. Ons is baie baie dankbaar. Daar sy nie, party boere kan nog dit doen hoor. Dit wat ek hulle nog reg kry. Baie baie dankbaar oor die babetjies wat kom en daai enetjie wat ook nou vanmôre gisteraand gebore is. Corrie Donderdag gebore. Daar sy baie baie geluk, baie dankbaar. Broers, dit is natuurlik dat dit lief en is die leed. Dis ook waaroor vanmôre se erediens gaan in my omstandighede. En ons mis vanmôre vir Johannes Koeman. Daar is Susan, daar's Reinhard, daar's Jenny, daar's die twee kleinkinders. Dit is vir ons baie moeilik vandag om nie vir Johan hier te hê nie. Hy's so getroue kerkganger, so getroue lidmaat van die kerk, so groot staatmaker. Soos jy almal weet, was hy dank aan God diens donderdag. En dit was maar swaar en dit is vanmôre ook so. So Mimi en Hercules wat net daar voor hulle sit, hulle het altyd 'n manier te mekaar groet want hulle het mos nou 'n manier om op te staan. En dan is die ou rug seer nie. So hulle noem mekaar oudste, môre oudstes. So nou en oudste weg. So, ons mis vir Johan geweldig. Susan, ons dink aan jou. Ons is almal baie lief vir jou en vir hom. Ons sal nooit vergeet nie en ons sal altyd sy lewe vier met dankbaarheid. En dankie ook aan Eckhart en Bianca, die kleinkinders wat so lief is vir hulle oupa en so 'n fantastiese verhouding met hom het. En dit sal 'n verhouding wees wat vir ewig is. Daar's dink in die dankbaarheid aan Johan Skooman en soveel ander mense in ons gemeente wat ons ook hierdie jaar ontval het en ons vooruit gegaan het. So sterkte vir elkeen van u ook. Vanmôre se erediens spesifiek bietjie daaroor broers susters, 'n poging. Goed, wat is volgende op daai skyfie? Verjaarsdae. Ons het verjaarsdae. Die 31ste verjaar Christna Giesing, is sy vanmôre hierso. Christna nie hier vanmôre nie. Is Stephanie hierso? Ek het haar sommer genoem Light, want sy is mos 'n Light. Stephanie hierso vanmôre. Waar is Stephanie? Aan die ander kant. Okay, gaan julle vir Stephanie haar lekker kyk gee asseblief. Baie dankie. Dankie Mondrey, baie dankie. Lekker hande klap vir haar. As hy klein Elie Fourie, hy verjaar die 1 November. Hy is nie vanmôre hier nie. Marlene McKay en haar seun Tyler, hulle verjaar saam die 1 November. Ek sien hulle vanmôre hier nie. Tyler is in die beleidingsklas. Ek sien hom nie. En dan Harry Botha, hier is hy. Hierdie oom hier so met die blou check hemp asseblief. Geef vir hom 'n lekker smartie wat hy saam met tannie Engela kan deel en baie geluk met sy verjaardag. Baie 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 geluk. Ek kan loop jy deur agter daar's 'n oom daar aan die ander kant met 'n spierbyt hemp. Sy naam is François Joubert. Ek het sy verjaardag vergeet. Sê vir daai oom baie geluk met sy verjaardag. Baie geluk vir ons om jou verjaardag lank terug. Daar sê, baie geluk aan julle almal wat verjaar en as ons verjaarsdag verkeerd is, kom sê vir ons asseblief, dan maak ons dit reg. Goed, daar sê, broers en susters, kom ons begin in die naam van die Here wat vir ons geleer het en vir ons uitgenooi het en sê, kom na my toe, almal wat uitgeput en oorlaai is en ek sal vir julle rus gee. Geliefdes, genade, barmhartigheid en vrede word ons almal ryklik geskenk en vermenigvuldig van God ons Vader, van Jesus Christus ons Here
en van die Heilige Gees. Amen. Wag, kom ons sit so dan bid ons vir 'n oomblik. Vader, baie dankie dat ons hier bymekaar kan wees vanmôre. Dankie dat die Gees ons gelei het. Dat U eindig goed is vir ons almal. Dankie dat U 'n ewige gelukplan, wenplan met ons elkeen en vir ons elkeen het. Ons kan U net loof daarvoor. Ons so hartseer oor geliefdes wat afsterf. Hierdie jaar was ons 'n moeilike jaar in die gemeente. Ons moes hierdie week ook vir Johan Skooman groet, wat vir ons 'n moeilike dag was en 'n moeilike tyd is. En so verskeie ander wat ons ook vandag hierson is. So bid ons Vader dat U vir ons elke dag sal die hoop gee, die lig gee, die wete gee dat U vir ons baie woonplek het by U. En dis waar jy ons almal mik. Wil U vir ons daartoe seën ook vandag die Gees. Amen. Daar sê, okay maatjies, ons praat 'n bietjie oor hierdie onderwerp vanmôre en ek wil vir julle vra, wie van julle kinders hou verskriklik baie van kampeer? Wie hou van lekker om in 'n tent te bly? Kom gooi 'n bietjie vir my, wie kampeer graag? Ooh, dis lekker. Wie kampeer? Nee, kom ek het nie groot mense kan 'n bietjie sê ons kampeer graag. Okay, ons kampeer graag. Ons is campers, happy campers. Okay. Ons is kampeerders. Alraai. Is dit altyd lekker om te kampeer? Altyd. Ek weet al die meisiekinders gaan kamp by Attika V verlede naweek. Dit raak my krop, want ek het al die koudste wat ek in my lewe gekry het in 'n tent gekry. Ek en my seun het een keer soos Rageltjie die beer so lepel gelê, so en dan so om te oorleef met al ons goeders aan op 'n jeugkamp in daai tente. En maar ek het ook in die warmste my lewe. Skukuza hierdie tyd van die jaar as jy in Skukuza nou gaan kamp in 'n tent. Hoe is dit in die middag as jou tent in die son opgeslaan het? Jy gaan mors dood van die hitte, selfs onder 'n boom. En dan is dit natuurlik so dat ek al gekamp het dat dit gereën het hier by Bagatla. Kyk, ek het daai plek 'n ander naam gegee. Klink omtrent soos Bagatla. Maar dis net modder. Dis verskriklik. En ek sê nooit weer, ek het al my kampeertoerusting verkoop of uitgedeel. Wie van julle wil graag altyd elke dag en nag in 'n tent bly? Steek ek jou hand op. Wil jy altyd in 'n tent bly? Nee, julle kyk om, jy sien niemand stem saam nie. Eckhart sê hy wil graag. Hy wil in 'n tent bly. Okay, Eckhart sê hy wil graag in 'n tent bly. Okay. Sê vir 'n bietjie vir my, hy sê altyd en altyd in 'n tent bly in hierdie huisie langsaan. 'N Mooi netjiese huis. Gaan jy altyd in 'n tent bly? Miskien TV. Gou yskas, ek weet nie of dit lekker of dit gaan werk. Ek het eendag ook so 'n lekker bed gehad en ek het so duur van metaal, 'n Coleman, so 'n dubbelbed. Ek het in die Esta en toe dat hy iewers het hy 'n doring gekry in die middel van die nag. Toe ons wakker word, lê ons so op mekaar so. So, dis 'n bietjie van moeite. Maar die Here weet, kinders, ons aardse lewe, ons aardse liggame vergelyk God met 'n tent. 'n Tent raak oud, nê? 'n Tent skeer, nê? Hy skeer naderhand so dat jy hom nie meer kan regmaak nie. Dis klaar met die tent. Hy's gaar. Hy's klaar. Hy kan nie meer gebruik word nie. En dan sê die Here vir ons in 2 Korintiërs 5 vers 1. Ons weet dat ons aardse liggame, maar 'n tent is. Maar dit loop vir ons uit op 'n heerlikheid wat alles verre weg oortref en wat ewig bly. Hy het vir ons 'n plek gereed gemaak by hom, 'n baie baie beter huis. En dis een van die groot redes hoekom ons by die kerk is Sondag. En hoekom ons in die Here glo. Want die Here gee vir ons hierdie versekering, hierdie belofte, hierdie sekerheid van die ewige lewe. Nou kom ons kyk bietjie na 'n paar mooi plekke wat ons begeer om te gaan besoek. Kyk bietjie hierso. Wie ken daai plek? Kyk ten hierdie se kanale. Wie wil daar bly? Dis 'n plek wat baie mense besoek hoor. Daar's miljoene mense wat elke jaar so toe gaan. Baie mooi plek, daai groot
Grand Canal daarso en daarso is die Rialto brug, baie beroemde plek. Ek dink hierdie plekkie, ag ek het al baie daar geslaap, dit is die Buckingham Paleis. Wie bly daarso in die Buckingham Paleis? Kate en Andrew en die koningin bly daar. Ja, so, dit is die ou prins Charles, die koning bly daar en Camilla. Britse koningshuis daar is hy Buckingham Paleis. Hierdie huisie, ek ken hom glad nie, ek was nie daar nie. En hy kasteel daar, ek ken hom ook glad nie. Maar is dit so type plek wat die Here sê ons gaan eendag in bly? Die sê so plek. Nee, die sê Daar staan in daai gedeelte in 2 Korintiërs 4 staan daar en 5. Staan daar. Dit wat die Here vir ons voorberei, die plek waarheen ons gaan, die hemelstad Jerusalem, daai paleis oortref alles verre weg. Sê 'n bietjie hardop, oortref alles verre weg. Oortref alles verre weg. Oortref alles verre weg. Laat jou gedagtes gaan, laat jou verbeelding gaan. O, wat 'n mooi plek is op die aarde. Wat 'n mooi berg, wat 'n mooi bos, wat 'n mooi see, wat 'n mooi rivier, wat 'n mooi gebou, wat 'n mooi uitsig, wat 'n pragtige een van die 7 wonders van die wêreld wat mense gemaak het. Nee. Bybel sê, dit wat vir ons wag, oortref dit alles verre weg. Groot woord, verre weg. Ons hou daarin vas. Kom ons gaan sing 'n liedjie. Kom ons los ons merk op aarde. Solank ons hier bly, maar ons weet ons gaan elders. Kom ons los 'n merk op aarde. So hier om Johan, as ek dink aan klein Inge, as ek aan Bits Butler, ons kan name noem, mense wat ons mis wat vandag nie hier is nie. Mense wat 'n merk in ons harte gelos het. Mense wat 'n merk in ons lewens gelos het. Mense wat altyd in ons gedagtes sal wees. Ons sal altyd dankbaar wees oor hulle, ons sal altyd hulle lewens vier. Dink bietjie aan iemand. Joh, maar ons by daai plek, wat verre weg die beste is. Verre weg die beste is. Hierdie goedjies kom my naby. Al die pracht en praal van die wêreld. Kom ons staan en sing ons die liedjie. Samen kan julle graad 2 tot 7 in julle klasse toe gaan asseblief. Thank you.
die kindertjies kan gou uitgaan. Julle klasse is gereed. Julle personeel wag vir julle. Ons wenspan, jeugspan wag vir julle daarso. Ek kan 'n klap vir ons kindertjies. Daar's hy. OK. Ons moet hulle hier so hou want hulle is baie. Liewe broers en susters. Liewe gemeente van Christus. Liewe uitverkorenes van God. Ons het baie keer moeilike omstandighede. Iemand baie naby aan ons, iemand onvervangbaar belangrik en geliefd, sterf. Ons kry 'n nuus van 'n ernstige diagnose by die dokter oor iemand se gesondheid. Dit gebeur dalk dat ons slegte nuus kry oor 'n kontrak wat ons verloor. Of dat ek my werk verloor. Of 'n ongewilde briewe van die myn afkry. Ons kry een of ander vorm van slegte nuus. Dit is waaroor ons baie keer bid, maar die nuus bly sleg. Die gevolg daarvan is dat dit met ons kan gebeur, met my, met jou, dat ons baie keer twyfel oor God. Dat ons geloof 'n hou vat. Dat ons ons vertroue in God verloor. Dat ons ophou bid, want ek bid net teen die plafon vas. Dat ons selfs ophou kerk toe gaan, want die Here het my in die steek gelaat. Hy hoor my nie. Ek is nie belangrik vir hom nie. Daar's 'n baie goeie rede en 'n klomp goeie redes waarom Jesus Christus self in sy lewe op aarde homself baie keer in situasies neergesit het as prins beplant of dat hy in omstandighede beland het wat baie ongunstig self was. Ons weet dat Jesus by geleentheid gehuil het. Dat hy by geleentheid woedend was. Dat hy by geleentheid eensaam was. Dat sy disipels sê, "Kan julle as 1 uur waaksaam met my nie?" Dat hy doodsbenoud was, dat hy bloeddruppels gesweet het. Dat hy selfs van God verlate was. Dat hy niks geld gehad het nie. Hy het nie eens 'n plek gehad om sy kop neer te lê nie. Hy het nie besittings van sy eie gehad nie. Hy is hoeveel keer aangeval, sleg gesê, beledig, geslaan, met klippe gegooi, bedreig, sodat ek en jy sal weet, God weet hoe dit met jou gaan. God ken jou hartseer, God ken jou pyn, God ken jou bekommernis. God ken jou seer. God ken jou onsekerheid. God ken die onregverdigheid waar nie is. God sien wat mense aan jou doen. God ken jou siekte. God ken jou pyn as iemand sterf en jy met iemand begrawe. As jy net sonder iemand moet klaarkom. God ken dit. Maar is nie dat hy dit ken nie. Hy voel vir jou. Hy gee om vir jou. Hy het meegevoel in jou. Hy stel belang in jou. Hy voel saam met jou hartseer, kwaad, ongelukkig. En seer. Ek wil jou uitnooi vanmôre broers en susters om saam met my so dramatiese stuk in die woord van die Here te lees vir die stukkie wat ons oor het. Ons lees daai gedeelte in Johannes hoofstuk 11. In Johannes 11 word vertel van Lazarus wat dood is. Lazarus is oorlede. Nou wie is Lazarus? Lazarus se twee sissies is Martha en Maria. En Martha en Maria was twee vrouens in die huis, by wie Jesus en die disippels
keer gewoon het, en dis die Martha wat vir Jesus sê, ach, kan jy asseblief net, kan jy asseblief net met Maria praat, dat sy nie so heeltyd na jou sit en luister nie. Sy moet my kom help in die huis. En toe sê Jesus vir Martha, los vir Maria uit die by my voete, want sy die beste plek gekies. Dis hulle boetie Lazarus. So hulle het vir die disippels baie keer blyplek gegee, ete se gee, slaapplek, veiligheid, beskerming teen die Jode in die omgewing. En hier word hulle broer Lazarus siek. En Jesus was toe nog by hulle, maar hy toe weggegaan en hy was net soos van hier van Laerskool Rustenburg af tot by Bersig skool. Omtrent 3 km van hulle af. En hy stuur gou 'n boodskapper na hom toe vers 3 waar daar staan die susters het iemand na Jesus toe gestuur en vir hom gesê: "Here, u vriend. Here jou vriend Lazarus. Die vriend wat u so lief het. Hy is baie siek." Wat verwag een mens? Dis my vriend. Wat verwag die sisters? Dis Lazarus en Jesus is so saam. En hy sal daar kom. Hy is net hier so by Bersig. Letterlik, hy is net hier by Bersig. Hy is nou gekom. So kom ons sien net vir my boodskapper, dat hy gekom. Want ons weet, hy het hoeveel onbekende mense, wat hy nie ken nie. Vijande, vriende, onbekendes, het hy gezond gemaakt. Hy sal gekom. Ek wat lees ons in vers 4. Jesus sê vir die boodskapper en vir sy disippels, hierdie siekte sal nie op die dood uitloop nie. Maar dit sal uitloop op die openbaring, die bewys van die krag van God. Wat 'n antwoord. En nadat dit gehoor het, dat Lazarus siek is, het Jesus echter nog 2 dae daar by Bersig gebly. By Betanië. Hy het nog 2 dae daar gebly. Broers, dit gaan jou ook vererg. Gaan jou kwaad wees. Gaan jy ook ongelukkig wees. Dis nou 'n vriend, nee. Ek meen, hy kan enigiets doen. Hy kan alles doen. Ons geef vir hom huisveste, ons geef hom kos vir al sy disciples, ons geef hulle veiligheid, en dis wat mens kry daarvoor. En dan lees ons by vers 8, dat Jesus besluit het, na 2 dae, kom ek gaan na Lazarus toe, kom ek gaan na Maria en Martha toe. En toe sê die disciples, nee, Rabbi, asseblief, ons kan nie so toe gaan nie, want hy weet, toe ons laas daar was, hier so by Laerskool Rustenburg was, toe ons daar laas in Jerusalem was, hulle wou ons met klippe doodgegooi het, Martha en Maria moes ons beskerm het, hulle het ons gejaag, nou wil jy so toe gaan, asseblief, Here, asseblief, kan jy van die huis af werk, net 'n fax stuur, of 'n mail stuur, of net 'n WhatsApp stuur. Jy werk in die huis af, jy spreek het 'n woord, roep 'n slaaf, en sê vir my hardloop, gaan sê vir Martha Maria, alles ok, met Lazarus. Jy, hulle gaan vir ons doodmaak, dit gaan nie werk nie. Maar lees ons in vers 14, dat Jesus vir die disciples kyk en sê, hy het net voor, het is in vers 8 en vers 14, hy 2 keer gesê, hy slaap net, ek gaan met wakker maak. Maar toe sê hy vir hulle in vers 14, Lazarus is dood. Lazarus is dood. Hy is nie gegaan nie. Lazarus is dood gegaan. Hy sy vriend laat dood gaan. Wie gaan nie kwaad word nie? Wie gaan nie ongelukkig wees nie? Wie gaan nie sy geloof verloor nie? Lazarus is dood, hy het nie sy vinger verroer nie, hy is dood. En dan gebeur hierdie verstommende vers 15, die volgende woorde. Ek is bly
ekskuus, jy moet is gestaan het. Ek is bly dat ek nie daar was nie, sê Jesus. Ek is bly dat ek nie daar was nie. Dat ek nie daar was toe Lazarus siek was nie. Dat ek nie daar was toe Lazarus dood is nie. Sodat jy kan glo. Wat glo? Wat moet ons glo? Wat moet disippels glo? Wat moet ek en jy glo? Wat moet Martha Maria glo? Ek is bly, ek was nie daar nie. Staan in die woord, broers en susters. Johannes 11 vers 15. Sodat jy kan glo. Maar kom ons gaan na hom toe. En lees ons hierdie eintlik snaakse vers 16 waar Thomas wat op die misgenoem is. Hy sê nou wow. Here, jy wil soheen toe gaan. Maar hulle gaat vir ons doodmaak vandag daar. Ons is dood. We are dead men walking. Hulle gaat vir ons so doodmaak. Hulle is so kwaad vir ons. Hulle gaat vir ons vermorsel. Hulle gaan die klip hierdie keer raak gooi. Ons gaan vandag ook dood wees. Hulle gaat vir ons vrek maak. So plat weg te sê. Hulle gaat vir ons ons kan nie so toe gaan nie. Ons kan nie hier na Laris toe kom. Ons kan nie terug aan Jerusalem toe nie. Kom, ons bly nie daar bo by Berse. Hulle gaat vir ons, hulle gaat vir ons slaan hoor. Ons gaan lyding hê. Voor ons dood gaan. En dan kom Jesus daaraan. En hy vind dat Lazarus al 4 dae dood is. 4 dae in die graf is. En toe loop die nuus na Martha en Maria toe, dat Jesus op pad is. Nou kom hy hier aan. En hulle het hom tegemoet gegaan. Vooral Martha, sy is die besige ene, sy is die vurige ene. Sy gaan hom tegemoet. Sy loop hom raak so om hier so, net hier verby Pekelry Hospitaal. Omtrent daar by die Square Spar, daar rond. Daar by Lifestyle Pick and Pay. Ons gemeentelede se winkel. Te kry hom vandag. En sy het vir my ook gegee. En sy sê vir hom, waar kom jy nou vandaan? Na alles wat ons vir jou gedoen het, na alles wat ek in my hart het vir jou doen, Jesus, is dit wat jy vir ons doen? Is dit nie wat jy vir ons voel? Ek vraag jou net, dit is so eentje, kom, help ons net, my broer is dood, hy is al 4 dae dood, hy is in die graf. Hoe nou? Hoe kan jy dit doen? Jy is laat, as jy by ons was, jy sê, omdat ek jy geroep het, Here, dan sou my broer nie gesterf het nie. Maria was so gebroken, sy het in die huis bly sit. En toe kom Jesus in die huis ingestap, en hy sien vir Maria, Maria kyk vir Maria, sê vir hom, vers 32. Toe Maria daar aankom waar Jesus was, en sy hom sien, en sy net weer eens by sy voete gaan neem, en sê, Here, as jy nou hier was, nee, dan sou my broer nie gesterf het. Broers sisters, ons moet besef dat Martha en Maria se story ook jou my story is. Ons voel ook partykeer dat die Here ons in die steek laat. Ons voel ook partykeer dat die Here 4 dae laat is. Ons voel ook partykeer dat die Here ons nie hoor nie. Dat is dit nie moeite werd om te bid? Om te glo, te vertrou. Weet jy wat nie? Weet wat die kerk sien my nie weer nie? Die kerk sien my nie weer nie. Maar hy het my so in die steek gelaat. Heere het my so in die steek gelaat. Heere het die steek gelaat. Ek het jou nodig gehad, Heere. Kijk wat doen jy aan my? Kijk hoe voel ons nou? Dit is konverhoed gewees het. Broer sisters, dis nie dat jy en ek saam met Martha en Maria in die story is nie. Dis nie net dit nie, dis ook so dat ons die Here die kring wyer maak, dat ons in 2024 hierdie gedeelte kan lees en sê, ons is ook in die kring van hartseer,
van teleurstelling, van geloofsworstelings, van twyfel, van wantrou in God, van gebede wat nie verhoor word nie. Ons in dieselfde kring. Jy en jy en jy en jy en jy en jy ook. En hierdie ouetjie ook. Ons in dieselfde storie. In dieselfde ware gebeurtenis. In dieselfde reality channel. In dieselfde kring. Wat wil Jesus hê met hierdie gebeurtenis? Wat wil hy hê met ons glo? Broers, as God wil hê, ons moet weet dat hy saam met ons hartseer is. Dat hy saam met ons seer kry. Dat hy saam met ons by die graf huil. Dat hy met ons meegevoel het. Dat hy by ons is. Dat hy langs ons staan. Dat hy saam met ons hartseer is. Saam met ons kwaad is oor wat mense aan ons doen. Saam met ons teleurgesteld is. Selfs in God. My God, waarom het jy my verlaat? Hoekom het dit gebeur? Jesus en God en Martha Maria en die disippels is almal in dieselfde storie. Ons almal, jy en jy en jy en jy is in dieselfde storie. Jesus, die God van die wêreld, het gehuil. Ek dink daar's een versie wat korter is as dit in die Bybel, en dit is bid altyd. Petrusense 2, bid altyd. In die Engelse vertalings, al die Engelse vertalings, van al die nieuw, beroemde King James Version, is dit net die twee woorde, in vers 35. Die twee woorde vorm 'n vers. Dit is nie ingesluit by ander woorde nie. Jesus het gehuil. Jesus wept. Is nie aangesluit by 'n groter vers nie. Dit is op sy eie plek gesit hierdie mense wat die versnommers gegee het. En dit moes so wees. Om dit te beklemtoon. Jesus huil. He wept. Hy was hartseer. En toe sê die Jode, kyk hoe lief het hy, het Jesus hom gehad. Hoe lief het Jesus vir Lazarus gehad? Hoe lief het Jesus vir jou geliefde wat nie meer hier is nie gehad? Hoe lief het Jesus jou geliefde nou nog? Jou seer wat jy nou het, die ken hy. Hy huil saam met jou, hy staan saam met by die graf, hy gaan besoek saam met die graf. Hy kyk saam met jou na die fotootjies. Weer eens vers 38, Jesus se gemoed het weer vol geskiet, toe hy daar by die graf kom. Jesus voel vir ons. En dan gebeur daar 'n ongelooflike ding. Dit gebeur 'n fenomenale iets, iets uit 'n ander wêreld uit. Jesus sê vir Martha Maria, rol die klip weg. Vers 39. Rol die klip weg. Dis nie van 'n klip weg, rol, dis 'n steen. Dis twee sulke klippe so, en dan sit hulle 'n groot klip so aan wat hulle so effens kap. Michael, weet nie hoe hulle met die graniet nie. Maar dan, as daai ding daar gehoet, soos hy daar lê, hy sê daar so. Hy sê daar so. Maar die dood's permanent. Die dood is klaar. Die dood is die dood. Daai steen sal daar bly vir altyd. Niemand gaan hom roer nie. Jesus sê, geroep die manne. Maak die klip. Geem gas, geem, vat hom weg.
dan sê hy die verstommende woorde in vers 40 vir Martha. Martha. Hoe Martha sê in vers 39, maar hy ryk al, hoe kan ons dan nou? Dis al die vierde dag, en dan sê Jesus vir Martha, ek het vir jou gesê, as jy glo, sal jy die openbaring, die bewys van God se mag en krag sien. Broers, wat is dit wat ons moet sien? Ons moet sien, hy sê, ons moet besef, dat die Vader het my gestuur, so ek verteenwoordig die Vader. Ek en die Vader is een, so is net Jesus, wat so gestuurde is, wat vir ons omgee, en saam met ons huil, en by ons staan, en in ons is, en al die kante van ons is, en ons so jammer kry nie, dis God, hy verteenwoordig God. Gaan hy daarmee afsluit. En dan lees ons hoe Jesus bid. En hy bid so. Vader, ek dank u, dat u my verhoor het. Ek weet, dat u my altyd verhoor. Maar ek sê dit terwille van die mense wat hier rondom my staan. Hy sê terwille van jou en my wat môre hier sit. Vir jou en vir jou en vir jou en vir jou en vir jou. So die mense kan glo, dat het u is, hemelse Vader, wat my vir Jesus gestuur het. Het is so goed as God self. Wat opgedaag het by die graf. Nie Jesus nie. Ja Jesus, maar is God ook. Is 'n bevestiging vir die mense van daai tyd, wat ons lank al weet, maar ons moet besef, dis werklik God, wat uit die hemel een mens geword het in Christus, een babiekie geword, gebore is, en gelewe het, en gekruisig gesterf is, en begrawe is, en opgevaar in die hemel, maar dis hy, dis God self, wat na ons toe gekom het in die vorm van een mens. Dis God self, wat by jou is, in jou leed, in jou leiding, in jou zwaarkry, in jou hartseer, in jou gebrokenheid, vandag. Dis God wat by jou is, in jou woede, in jou teleurstelling, in hom. Ek en jy kan glo dat God self, die almagtige, die skepper van die hemel en die aarde en die oneindige sterrewêreld, wat die lewe maak in 'n moeder skoot, wat asem maak, oë maak, wat kyk, neus maak, wat ruik, wat ewige asem gee. God is in Jesus by jou nou. By jou. En by my. Hierdie groot drama het plaasgevind. Dat ons kan glo dat God by ons is. Dat God in ons is. Dat God al die kante van ons is. Dat in al ons krisis en omstandighede by ons is. Saam met ons huil. Maar ook dat iemand wat dood is, lewendig maak. En al kan ek en jy dit vandag nie sien nie. Soos Martha en Maria gesien, hier kom Lazarus uit die graf uit. So kan jy weet, jou geliefde is nie in die graf nie. God self, jou geliefde daar kom uithaal. Kom ons sluit af. Nadat hy dit gesê het, roep hy met 'n harde stem, Lazarus, my vriend. Jy en ek is sy vriend, en sy vriendin ook. Kom uit. Die redder het uitgekom. Sy hande en sy voete was nog toegedraai. Met grafdoeke. En sy gesig toegebind met 'n kopdoek. Sê Jesus vir die mense, maak hom los. Dat ek in huis toe gaan. Lazarus het teruggegaan en 'n bietjie in sy tent gaan bly vir 'n rukkie. By Martha en Maria. Maar dat het tyd gekom dat die Here vir Lazarus kom vat het na hom toe. Na daai plek wat verre weg die beste is.
waarin ons geliefd is. En ek en jy, as vriende en vriendinne van God, op pad is, verseker. Ek verstaan nog steeds nie alles nie. Ek weet jy verstaan nog nie alles nie. Miskien iemand dat alles verstaan. Vader, Seun en Heilige Gees. En dis vir my en vir al sy vriende hopelik genoeg. Amen. Here, baie dankie vir u liefde, u teenwoordigheid, u saamhuil, u saamswaar kry, u saamsukkel, u saam huil oor iemand wat dood is, iemand wat weg is. Heer, dankie vir die ongelooflike woord, môre kan hoor, dat u by ons is, en in ons is, en saam met ons voel, en saam met ons leef nou, en 'n wonderlike, onbeskryflik wonderlike plan, wat alles verre weg oortref, vir ons het, vir vry. Amen. Dis is ons moenie ons omstandighede, verwar met God se teenwoordigheid in ons lewe. Ons omstandighede is daar, ons moet nooit dink, God is afwesig nie. Mag die Here vir ons elkeen seën. Liefdes, kom ons sing een lied asseblief. Jou God sal jou deerdra. Wil jy Natasha Huber? Kom ons staan, broers en susters.
Ontvang nou met bidende hart die seën van ons Here en gaan in vrede. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God die Vader en die gemeenskap met die Heilige Gees wees en bly met elkeen van ons persoonlik. Amen. Dankie broers en susters, sit so 'n oomblik asseblief. Baie dankie nogmaals vir die teenwoordigheid vandag en die meelewing en die lekker gesels met mekaar en voor die tyd en hier in die kerk het mense mekaar groet, is altyd so gesellig en dankie vir die lekker saam luister vanmorgen, saam dink oor 'n wonderlike teks uit Johannes 11. Ek gee vir geleentheid vir 'n dankoffer as jy kan, as jy wil, broers en susters, baie dankie. Ek wil asseblief net vra dat ons bietjie onthou, ons het die 8de November by Mooino die Vrydag het ons jaarlikse voedsel vir armes, vir behoeftiges golfdag. En as enige iemand nie 'n span kan inskryf nie, wie wil alleen speel? Laat weet my. Ek het vir jou plek as jy alleen kom speel of as jy twee mense dis dit die beste as jy 'n span bring. As jy net kan twee mense bring. Laat weet my asseblief of jy dit oorweeg want ons kan nog 'n bietjie plek maak daar. Ons het ons 18 vuurballe, maar miskien kan iemand dalk kanselleer wat sê ek kan dalk 'n oproep kry dat ek moet werk. So dan het ons 17 vuurballe. Ek soek 18 vuurballe asseblief. Van volgende jaar gaan ons 36 vuurballe hê. Want ons gaan mos groot, ons gaan huis toe. Maar was dit lekker? Hier's dit lekker, nê. So broers, kom ons doen die goeders reg. Ons gaan doen die goeders groot. Alles wat ons doen, pak ons met groot geesdrift aan. Dit maak baie mense 'n bietjie moeg en so aan, maar dis so. Dan het ons die gee om projek. Retakie, waar sit jy? Rita, ek sien jou die hele tyd, maar nou soek ek jou net bietjie. Okay, sy saam met jou op asseblief. Retanel, sy doen die gee om projek. Ek was jare en jare jare gelede, ek het altyd gedink ek het die gee om projek begin. Ek het by Amberboom doer het ek die kinders op 'n Woensdag onder 'n boom het ek gaan kos gee en met hulle speletjies gespeel vir 'n uur of twee. Maar ek sien nie dit is so nie, maar julle doen dit baie beter. So hulle het 'n ongelooflike kospakkie projek vir Kerspakkie vir klomp mense in die dorp. Wat hulle mee besig is, en baie mense van u het al gereageer op, ons al twee van die pakkies gekry, daar is nou die tweede pakkie nou by ons huis aangekom, as jy kan kom haal, Rita, en dan vra ons nog pakkies, daar is 'n klomp mense wat gesê hulle sal, maar ek sal dit weer aanstuur daai lys, wat sy vir my gestuur het, van wat gevra word, is 'n oulike renieuware pak. Goed, broers, is baie dankie, ek het dan ook vanmôre het, ons het katechese, ons het die jeugbediening, ons gaan voluit met dit, ek weet, dit is verhof, moet dit nou die dag gaan. Maar ek het nog my belydenisklas, hulle maak die 1 November, gaan hulle gereed wees, as hulle voel, dat hulle graag in openbaar, hierso, wil belydenis van geloof aflei, dan gaan hulle hulle geleentheid gee. Maar voor die 24ste het ons kerssangdiens, wat ons nog moet probeer, om mooi kerssangdiens op eer van die Here aan mekaar te sit, mag die Here vir ons ook daan seën. Broers en susters, intussen vra ek vir u, dink asseblief ook aan ander goeders, van ons gemeente, bid vir ons gemeente, bid vir ons kerk. Ons is 'n sterk span, ons kom 'n lang pad saam. Ons sal baie graag paar grawe in die grond wil steek en ietsie bou. Ons hele plan vat bietjie lank, maar ons het daaroor al klaar gepraat, ek het in die groepe gepraat daaroor. So bid net oor die kerkbouprojek. Dat op die Here se tyd, want ons vertrou die Here, partykeer voel ek hy's 4 dae laat, maar of vertrou die Here met ons kerk. Intussen ons 'n lekker saal. Ons gaan goed aan. Sit dit ook hierdie saak in die Here se hande neer. Dan die volgende stand sê, ons soek maar nog vir predikante vir ons gemeente. Nee, ons kort nog bietjie op. Ons is 'n groot gemeente en ek sukkel bietjie om by almal uit te kom soos ek dink die behoefte is, soos ek dink ek behoort die ding te doen. So ons kort 'n bietjie hulp, maar dit moet iemand wees wat soos ek voltyds in die gemeente werk. Dit moet so iemand wees. So ons bid daarvoor. Ek het
Ons het vir Bianca hier gehad. Bianca het 'n beroep aanvaar na Buffelspoort toe. Sy is baie gelukkig daar. En die dien is tog hier langs by NG Bersig. En dit is iemand anders hier gehad wat manlike persoon wat wil kom preek het hierso, maar sy met al sy omswerwing in die kerk het hy nie besluit hy wil nie meer predikant.